Baie welkom hier in Jan Kemp, jou kostbare gemeente. Hier is een oostewind wat waai vanmorgen. En in die oostekant is altijd een baie interessante activiteit. En ek hoor die skrifte praat van dat die wijze mannen het uit die ooste gekom. En ons het lees ook dat die tabernakel sy opening moet naar die ooste kant toe was. En so meer. En soos die weerlig in die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so sal die komst van ons koning wees. En die waai nou een weste wind vanmorgen, maar dan nog een klompie, dan nog een klompie goedjies gebeur in ons tyd. Want die profesie is vals. Jy kan nie die profesie aanjaag nie, jy kan hom ook nie vertraag nie, jy kan ook nie van koers af dwing nie. En die slechtste van dit alles is, jy kan nie die profesie ontsnap nie. Hy gaan boor jou gaan, tot jou voordeel of tot jou nadeel. So ons is dankbaar dat Vader se profesie in hierdie tyd ook magtig actief is. En hier is baie negativiteit hier buiten. En ons voel allemaal besorg en bekommerd oor baie dinge. En ons wonder hoekom word ons volk nie wakker nie. En hoekom sien hulle nie. En hoekom hoor hulle nie. En dit is vir ons geweldige frustratie. Maar ons moet een ding onthou, en dat wakker word is een relatieve begrip. Om die eenvoudige rede dat baie mense word wakker, maar hy sit nog 10 minuten op die kant van die bed en hy wonder of hy moet opstaan. Ander ouwens sit net 2 minuten daar, dan sê hy, ek dink ek moet nou opstaan. Ander ouwens word wakker, dan staan hy op. Ander ouwens word wakker en hy raak bezig. So daar is verskillende vlakke van wakker word, wat hier in ons tyd aan die gang is. Maar, ons is baie, baie dankbaar, en dat die ding hier buiten op hierdie vlak aangekom het. Huil ons oor al die trauma en oor al die bloed en tranen, maar natuurlijk. Maar is een ding hier wat bezig is om te gebeur. En hierdie volk is bezig om te sien en te hoor. Ons wat nou maar so'n bietjie rond beweeg, ervaar dit op die sypaadjies, hoe mense begin praat soos wat ons 30 jaar terug al gepraat het. En dit is een verrassing, want dit beteken, hy het intussen tot insig gekom. Hy sê, die ding begin aan my vat. En ek is keel vol vir dit, en ek is keel vol vir dit. Maar ons het al 30 jaar terug so met hom gepraat. Maar nou is hy daar, waar ons 30 jaar terug was. En ons is baie dankbaar. Vanoggend sy thema is eintlik baie lekker enetjie om te praat. En hy gaan so, Vader se plan of Satan se nachtmerrie. Vader se plan of Satan se nachtmerrie. Nou voordat ons verder gaan oor die nachtmerrie story, kom ons praat eers oor Vader se plan, dat die blydskap volkome kan word in ons midde. Jy kan die skrifte oopmaak by Openbaring 18, daar lees ons van die 21ste vers aan. En jy kan nou maar rustig sit en luister net so bietjie mooi, wat sê die plan van Vader. Wil het aan die bekendstel? Jy is nou bekend daarmee, jy kom baie jare met die skrifte saam, maar ons moet mekaar van tyd tot tyd skoning begelei om die onbetwisbaarheid of die onstuitbaarheid van hierdie aankondiging weer en weer te kan ervaar. Nou kom ons kyk, Openbaring 18 vers 21. En een sterk engel, nou jy moet nou hoor wat daar geskryf is, dan een sterk engel. So het beteken nie, dit is een oukie hier wat wag vir krag nie. Hy is klaar sterk, hy is sterk, want hy moet een opdrag uitvoer. Nou moet jy mooi hoor, hoe loop hierdie opdrag? Hy het een klip opgetel, so groot soos een meelsteen, en dit in die see gegooi en gesê, so met een vaart, so met een vaart sal Babylon, die groot stad, neergegooi word en nooit weer gevind word nie. Waar is die halleluja?
Hierdie plan van Vader kan nie verander nie. En dit is die uiteinde. Dit beteken die openbaringsboek dui die plan van Vader aan. Dat die ding wat ek vanmorgen noem die nachtmerrie van Satan gaan val. Want het heet Babylon en al sy leringe en Rome en al sy twak hierdie volk geboei, gebind en laat bloei. Die boek sê, so met die vaart sal hierdie ding neergeraard word en nooit weer gevind word nie. Vers 22, en die stem van siterspelers en sangers en fluitspelers en bassijnblazers sal nooit meer in jou gehoor word nie. Weet jy, dit is vir my so verskriklike mooi gedeelte in die skrif, dat al die siterspelers en al die sangers en al die talentvolle mense het al die lofprysinge goed binnen in Babylon laat opgaan en Vader moes een kan staan en wacht vir volk wat hy vir hom geskaap het om sy lof te bring. En hy het een besluit daarover geneem. Hy het gesê, hierdie ding gaan ek so wegsmik, al hy sal nooit weer gevind word nie. En die siterspelers en die sangers en al hierdie prachtige dinge gaan nooit weer in hom gehoor word nie, prys sy naam. En hy sien, geliefde, en geen kunstenaar van enige kunst sal ooit weer in jou gevind word nie. Ons het met ons besoek in die buitenland so'n bietjie kathedraal toertjies onderneem. Van een kathedraal na die ander kathedraal gery om te kyk hoe het hulle gebou, wat is daar binnen, hoe lyk dit en so meer. En ons het regtig oopmond gestaan en staar na die bouwstyl, die architectuur, die kunstwerke. En ek het op een plek sommer daar op die bank gaan sit en my oor toegemaak. En toe hoor ek die hamers en die buitels en die kerwerk van die kunstenaars en die houtsneewerk. En ek het dit toch in my keel gekry, want die beste talente van Vader is ingesleep om Babel ter wille te wees. Die beste sangers, die beste klipbouwers, die marmermanne. Daar staan pilare daar waar ek persoonlik die Sandraakie laat staan het en loop ek van haar af so om die pilaar. 6 tree van my tree om so om hierdie een pilaar te loop. En hierdie pilaar gaan staan so en hierdie dak is 30 meter bo die grond, bo die vloer. Het is massief en hierdie ouds wat het gedoen het, het gedink hulle doen dit vir Vader. So mislei was hulle. Nou wil ek sy majesteit sê, dit was nie. Omdat hulle dit gedoen het, omdat die siterspelers en die beeldhouwers en die al die talente en die kunstenaars en goed, omdat julle hulle ingetrek het, gaan ek hierdie plek wegwerp, hy sal nooit weer gevind word nie, en my kunstenaars en my sangers en my siterspelers sal nooit weer in jou binnenkant gehoor word nie. Dit is die plan van Vader. En ek is daar opgewonde. Want ek sien nergens in die skrifte dat sy plan nog ooit gesneuwel het. Dit is nooit op die grond geval nie. Vers 23, en die lig van die lamp sal nooit meer in jou skyn nie, en die stem van die bruidegom en die bruid sal nooit meer in jou gehoor word nie, want jou handelaars was die grootes van die aarde, want deur jou towery is al die nasies verlei. En die bloed van die profete en die heiliges is in haar gevind, en van almal wat op die aarde gedood is. En dan gaan ons oor na die volgende eenheid. In die eerste versie. En na hierdie ding het ek iets soos 'n groot stem van 'n groot menigte in die hemel gehoor wat sê, nou hoor, hierdie groot stem wat sê, halleluja. Hoor jy hom? Halleluja. Die heil en die heerlikheid en die eer en die krag aan sy majesteit, onze Elohim. Want sy oordeel is waarachtig en rechtvaardig, want hy die groot hoer geoordeel
wat die aarde met haar hoererij verderf het, en hy die bloed van sy diensknegte op haar gewreek. Ek stel u voor aan die plan van die Elohim, met die nachtmerrie van die Satan. Maar kom, ons praat vanmorgen een bietjie oor hierdie nachtmerrie ding. Ons sien ons dat hierdie aangekondigde profesie is een vervulling van Vaderse plan. Dit beteken en dat ons is in ritme, ons is in pas met dit wat gaan gebeur. Hoekom? Want ons is die eerstelinge wat nie meer deel is van Babylon. En ek mag grootmoedig wees oor hierdie blydskap, want dit is waarlik 'n pluspunt in jou lewe, wanneer jy verstaan en dat Vader se profesie is aktief in ons tyd. Mense kom los uit Babylon, die kunstenaars kom los, die sieterspelers kom los, die manne wat met hulle hande kan werk kom los, hulle kom los uit hierdie ding, net soos die profesie sê. En dit maak die wereld vir ons die moeite werd. Ons het in die tyd waarin ons lewe tot 'n groot mate betrokke geraak by die nachtmerrie van Satan. Ons praat oor die ding hier buite. En die wereldse opzet het tot 'n groot mate van ons denke besit geneem. Ons wil weet wat gaan Donald Trump maak en Putin en ons praat oor hierdie goed, maar hier is 'n wêreldtendens hierso. En die ding beteken net een ding. Daar's 'n skeiding wat plaasvind. Hoe gering dit ook al sigbaar is op hierdie stadium, daar's 'n skeiding wat plaasvind. Nou, die proses wat sy majesteit aan die gang gesit het, is juist Openbaring 18. Hy het hierdie proses aan die gang gesit, want sy woord was dat die bestes van my volk sal nooit weer in haar binnenkant gevind word. Nee, het hy nie so gesê nie. So hier is een proces aan die gang gesit wat sê dat hierdie profesie is actief in die tyd waarin ons lewe. Nou, ons dink dat ons en ons volk op koers is, maar die nachtmerrie van die Satan het ons perspektief laat verloor. Die fokus word geskuif. Ons fokus op wat hulle doen. Ons fokus op die nachtmerrie van die Satan. Ons fokus nie op die profesie nie. Ons fokus nie op die krag wat gedemonstreer word binne in die profesie nie. Ons fokus nie op die waarborge van sy majesteit vir die wat hy uitroep nie. Ons fokus op wat hulle doen. En dit is wat ons tot 'n groot mate laat struikel. Al hierdie dinge is bedoel om wat te doen? Om ons oog te skuif weg van die plan van sy majesteit. En ons moet versigtig wees daaroor. Nou, jy weet mos wat maak 'n nachtmerrie. Nou, almal van jy wat hier sit, het nou al 'n nachtmerrie gehad van een of ander aard. Nou, een nachtmerrie is een ding, is een vreselike bezigheid. Partymaal droom jy, jy wil weghardloop van gevaar af, maar jou voete wil nie spoed kry nie. Of, jy voel, jy loop in een plek, en dit is so modderig en ty, jy kan nie aan die gang kom nie, en die ding, wat jy nie weet wat sy ding is nie, hy wil jou kom eet, jy weet, en jy sweet en jy worstel daar, en dan word jy wakker, dan sê jy, baie dankie, dat het sommer net een nachtmerrie was, maar terwijl jy daar binnen was, was het veel moeilik. Nou, dit is hetzelfde wat hier gebeur. Ons probeer wegkom van hierdie nachtmerrie af, maar ons kom nie, ons kry nie spoed nie. Ons kry nie beweeg nie. Ons voel asof ons in goue stroop beweeg. Ons kan nie in die gang kom nie, ons kan nie ontsnap nie. Maar ek kom vanmorgen vir die sê, dit is nie waar ons moet fokus nie. Ons moet fokus op Vaderse profesie. Dit is toch waaroor dit gaat. Nou, dit beteken dat ons vanmorgen vir mekaar moet sê dat Vaderse plan in ons harte moet herleef.
Sy plan moet in ons harte herleef. Dit moet in ons oog wees, in ons oor. Dit moet op ons lip wees. Ons praat oor sy plan. Maar geliefdes, ons is die afgelope week so opgetrek, dat ons praat net oor die nachtmerrie. Elke dag, van het ons wakker word, tot ons vanavond geslaap, praat ons oor die nachtmerrie. Nou, u kyk my nou vanmorgen aan, soos die boerseen, na een nieuwe plakkerskamp. Maar u weet ek is reg. Want dis wat ons doen. En dis die bedoeling. Want dit haal ons oog af van vaderse plan. Die Satan aan die andere kant het vir ons een nachtmerrie plan opgestel. En ons is heiliglik, binnen hierdie moment, binnen in die nachtmerrie. Of wil jy vir my sê, ons is binnen die plan van die Elohim. Kom, praat met my. As ons sê, ons is nie in sy plan op hierdie moment vanmorgen nie, dan beteken dit ons bely dat ons vierkantig platvoet binnen die nachtmerrie is. Ek stem namens aan, want dit is waar ons is. In die nachtmerrie. Nou, ons noem hierdie nachtmerrie verskillende name. Luister toch net, is alles bekende goed. Maar ons praat oor die plan van vader. Hierdie nachtmerrie, ons noem hom zwaar tye. Is dit nie waar nie? Ons noem hom zwaar tye. En ons noem hom een angsttyd. Een hongertyd. Een depressieve tyd. Naaktyd, moordtyd, verkrachttyd, rooftyd. Ons kan lang lys maak. Ons gee die nachtmerrie van die Satan verskillende name. En omdat ons die name kan sê, voel ons so goed oor onsself. Ons sê, man, ons het die probleem geïdentificeer. Dit is nie die probleem nie. Die probleem is, ons fokus nie op vaderse plan nie. Ons is nie een garnisoen wat in ritme beweeg met sy bedoeling nie. Ons skryf artikels en ons preke oor die nachtmerrie, maar nie oor die plan van die Elohim nie. Hy sê die ding gaan hy weggooi so ver weg, niemand gaan hom ooit weer kry nie. Maar ons bly praat oor hom. Ons is liries oor een weggooi ding. Ons is nie liries oor vader nie, oor sy woord, oor sy passie en sy goddelike waarborge aan ons nie. Ons is nie daar oor liries nie. Ek wil nie die lys onnodig lang maak nie. Nou, hierdie nachtmerrie is actief binnen een selfsugtige omgeving van mensenregte. Hierdie ding is actief binnen een selfsugtige omgeving van mensenregte. Nou, ek sê dit vandag op beeldmateriaal. Mense het nie een recht nie. Mense het een verantwoordelikheid. Amen. Nou, mensenregte dien die Satanse nachtmerrie. Mensenregte dien die Satanse nachtmerrie. En, hoor ek hierdie, die plan van die Elohim word onwettig verklaar binnen een oop democratie. Kom en sê vir my, dit is verkeerd. Vaderse plan is onwettig verklaar binnen in een oop democratie. Maar ons is tevrede daarmee. Ons is rustig daarvoor. Ons sê, as my net hier teen die muur sit en bid, dat vader die plek kom regmaak, hy het nie so gesê nie. Hy het gesê, op jou voete. En as jylle dit nie roep nie, sal ek die klippe dit laat roep. Ons moet aankondig binnen in hierdie nachtmerrie, dat sy majesteit het ons losgemaak van Babylon. Ons moet dit met die jubeling doen. Maar bly nog piep in die stof, binnen in die nachtmerrie wereld van die Satan. Dit is dan sleg. Dit beteken dat Satanse nachtmerrie het ons leefomgeving geword. Hoor nou bykie hierdie. Kom geliefde, hoor bykie hierdie.
Ons het geleer hoe om te leef binnen in die nachtmerrie omgeving van die Satan. En ons verlang naar die beloftes, ons verlang naar die zieningen, ons verlang naar die overwinning, terwijl we gaan winnen. Maar ons het een leefwijze gegroei binnen in die nachtmerrie van die Satan. Kom op, praat net een keer met my toe. Ons is niet in een kerkbedrijf, dit is die volk wat hier sit. Prys sy naam daarvoor. U moet verstaan dat ons het daarin geslaag met die skepingsvermoë wat binnen ons is, om een gesofistikeerde leven binnen in die nachtmerrie van die Satan te bouwen. Wat een groot verrassing gaan het wees, as hierdie kostbares wat hier sit, in een oomblik hulle leefwijze verander, tot een van sy majesteit, in alle opzichten, dan word het een nachtmerrie vir die Satan. Amen. En sien geliefde, dis praktische goed waar ons vanmorgen praat. Elohim se goddelike plan vir ons leven, kom ons raak so'n bietjie opgewonde. Elohim se goddelike plan vir ons leven. Hebreërs 1 vers 1 het een mooi sê ding wat ek nogal baie van hou. En in die tyd waarin ons leven is het een toenemende energie. Want ek sien dit om my gebeur en ek is daarvoor baie dankbaar. Hebreërs 1 vers 1, nadat Elohim baie keer en baie maniere in die ou tyd gesprek het tot die vaders deur die profete, het hy in die laaste dae tot ons gepreek of gespreek deur die seun. Deur die seun. So dit is 'n direkte aanspreek. Dit is nie via iemand. Daarom leer die boek ons, vandag as jy my stem hoor, verhak nie jou hart. So wat sê hy? Hy praat direct. Die boek sê, hy het destijds so gepraat, maar nou praat hy direct. Tot sy seuns en tot sy dogters, en sy jongmanne, en sy kindertjies. Hy praat direct die kant toe. Dis een vreugde. Dis die plan van Vader vir ons leven. Van Genesis 12, van Genesis 12, tot aan die einde van die boek, lees ons hierdie wonderlijke ding. Sy majesteit, sy hemelse visie vir sy my. Gaan toets my, van Genesis 12, dwars deur die skrifte, praat hy aan mekaar oor sy plan vir sy volk. Sy plan vir sy volk, dwars deur die skrifte. En parallel daarmee sien ons hoe die Satan sukkel om die plan te laat sneuvel. Kort, dan is die volk by die nachtmerrie. En dan haal Vader hulle uit na sy plan toe. En dan is hulle weer terug in die nachtmerrie. En dan word hulle wakker in die nachtmerrie. Dan is hulle terug by Vader se plan. Dit beteken wat Vader se plan bly op koers. Prys hom! Hy gaan ons nie in die nachtmerrie los nie. Ook nie in die suidpunt van Afrika gaan hy ons in hierdie nachtmerrie los nie. Sy woord sê so. Nou geliefdes, die Bybel inspireer ons deur baie tekstversiese beloftes wat Vader se plan met ons is. Is dit nie? Wat? Maar dit lyk my nie ons glo om nie. Want ons leef nie sy beloftes nie. Ons sing nie sy beloftes nie. Ons praat nie sy beloftes nie. Ons sit nie ons voete dwars vir hom nie. Ons aanvaar maar dat die nachtmerrie is eintlik 'n ding wat baie krag het. Nou sê ek vanmôre vir die ding het geen krag nie. Hy het geen krag nie. Die openbaringsboek is die finale en die volledige samenvatting van wat? Van sy majesteitse volmaakte bedoeling met syne oor wie sy naam uitgeroep is. Ons het nie twyfel daarover. En ek wonder nou of ons nie kan wegbreek uit hierdie, kom ons noem het nou maar saggies in aanhalingstekens, hierdie kerkmentaliteit nie. Jy weet, daar in Pretoria is manne wat sê, dit was oggend so lekker, ek wou sommer so in die diens hoor gesê,
Nou, ek sê, wat het jou gestop? Het is ons erkenning aan Vader. Als sy woord in jou hart val en jy weet, hier is sy woord. Sê halleluja, prijs die naam, hierdie woord word levend. Doen het. Hierdie onderwerp is om jou en my te begelei om uit die nachtmerrie van die Satan te ontsnap. Hier en hier. Hy bedoel dat ons om identificeer teenoor Vaderse plan en dat hierdie nachtmerrie waarin jy tans nou een gesofistikeerde lewe lewe, jou beroof van die plan van Vader, kry klaar met die ding. Kry klaar met hom. Weet jy, dit is vir my verskriklik tragies, dat ons het een ding wat ons sê, ek het tot waarheid gekom. Ek het tot waarheid gekom. Wie is die waarheid? Israel is nie die waarheid nie. Messia is die waarheid. Met andere woorde, jy sê met jou lip, ek het tot Messia gekom. Wie is hy? Hy is die een wat in Openbaring 18 sê, hy sal Babylon wegwerp en niks en niemand gaan hom ooit weer kry. Is jy daar? Is jou lofprysing daar? Is jou gebede daar? Is die energie van jou lewe binne in hierdie moment? Is hy daar? Jy weet, dit is verskriklik om te denk dat Vader roep ons uit, uit die nachtmerrie, dan hou ons aan om die nachtmerrie te leef. Dit is dan vreselijk, is het nie? Openbaring 19 vers 17 is ook een lekker oog oopmaker. Is een oog oopmaker, hier word van een maaltijd gepraat. Nou kom ons kyk oor die maaltijd. Openbaring 19, 17 en hy het een engel, en ek het een engel gesien staan in die son. En hy het met een groot stem uitgeroep en vir die voels gesê wat in die middel van die lucht vlieg, kom hierheen en versamel julle tot die maaltijd van die grote Elohim. Dit is nou baie interessant. Hy praat met die voels. Praat met die kraaie en die aasvoels en wat nou? As het voels is. Ons moet oppas. Hoekom sal die engel met voels praat? So wie is hierdie voels? Ons moet die metafoor hier verstaan. Die maaltijd van die grote Elohim met twee kante. Kan ek dit vanmorgen net vir die uitwijs? As jy nou een verskil is het wonder. Kom ons praat dan verder daarover. Maar hier is een maaltijd na twee kante toe. Ek wijs het vir die uit. Ons kan eet of ons kan geëet word. Hierdie inskripsie sê, en dat kom hierheen, en het met die voels gepraat. Hy sê, kom hierheen en versamel julle tot die maaltijd van die grote Elohim. Nou, wanneer jy hierdie tekstgedeelte verder gaan lees, dan sal jy sien waar oor het gaan. Die nasies word by mekaar geroep om verteer te word, om veroordeel te word, om verwoes te word en alles wat daarmee saamgaan. Dit is ook die maaltijd van die Elohim. Kan jy dit sien? Maar dan praat jy ook van een ander maaltijd. So ons wat vanmorgen hier sit en na hierdie boodskap luister, kan kies dat as ons in die nachtmerrie bly, en ons leef die nachtmerrie, en ons sing oor die nachtmerrie, en ons praat oor die nachtmerrie, dan gaan ons geëet word. Of ons kan daar klaar kry mee, en in die plan in beweeg, en saam met die Elohim eet. Hier is twee kante binnen in hierdie saak, wat ons baie dringend na moet loop kyk. En ek gee nie vandag vir die goedkoop advies hier nie. Jy kan die Elohim geloof, jy hoef hom nie te geloof nie. Dit is die persoonlijke keuse. Maar ek sien in die skrifte en ek sien in die profesieën, dwars dier die tye tot vanmorgen toe, dat hy sy woord nie een oomblik op die grond laat val nie. Dit het deurgeloop, Jesaja 55:11 leer my passievol, dat my woord is voorspoedig en alles wat ek dit toe gestuur het, en het keer nooit leeg na my terug nie. En ek sê vanmorgen, hierdie woord gaan nie leeg terugkeer nie. Hy sal volledig uitbeweeg in die volheid
en in die krag waarin dit uitgespreek is. Prijs sy dierbare naam. Ons is in die diepkant van die nachtmerrie van die Satan en die tragische daarvan is, ons werk so hard om die nachtmerrie levend te hou. Nee, dit is dan een beetje absurd. Is dit? Is dit absurd? Kom eens kijken hoe ons die nachtmerrie instapt. Kom eens kijken. Hier in hierdie land is miljarde weg. Weg. Niemand weet waar ze die nie. Maar hulle is nie daarover geplan nie, want ons dek die tafel met miljarde, zodat dit kan wegraak. Nou vraag ik, is dit hoe een volk zijn kop werk? Is dit hoe hy werk? Wat is ons veronderstel om te doen? Ons moet volk word. Niet dienaars van de nachtmerrie nie. Die volk wat ons in waar ons in naam uitgeroep is. Die volk aan wie die beloftes toegesê is. Die volk waaroor hy in die troonkamer bezorg is. Hy sê, bekommer my nie oor die engele van die koninkryk nie. Maar oor die kinders van Israël. Het hy nie so gesê nie? En ons is nou bommelkie oor kan die rivier van kus net soos wat die profesie sê. En daar die profesie sal net soos Openbaring 18 volledig vervul word hier waar ons sit. Niks gaan dit stop nie. Maar ons moet uitkom. Ons moet met die spoed uitkom. Baie van u ken nie vir Frik Herman nie. Frik Herman is 12 jaar gelede al oorlede. Maar hy was in een baie diep worsteling met vader. En hy het een prachtige digbundel geskrywe wat hy persoonlijk aan my oorhandig het. Nee, ek jok. Die boek het hy beloof en dokter van Molte het op een kol die boek van my gegeef. Ek lees vir jy so kort stukkie wat hy geskryf het. Nou sit net so'n bietjie terug, dan ontspan jy net so'n bietjie. Hoor, hierdie man het in die toekoms ingepraat. En sekerlik het hy op daardie stadium, toe hy geleef het, baie jare gelede, nie regtig geweet hoe dit vandag gaan lyk nie. Skies toch, hy nie toch, moet jy mooi hoor, hoe sê hy. Hy sê, waar lewe sterf in wit son se brand, en droe winde waai oor verskraalde land, het die Heer my laat sien wat ek nie wou sien en laat hoor wat ek nie wou hoor nie. Hy skryf dit jare gelede. En is dit nie so toepaslik in die tyd waarin hy leef nie. Wat sien hy en wat hoor hy? Hoor hoe skryf hy dit digterlik. Soos klip sal jy weggeslinger word. Uit misbruikte land. As jullie land nie misbruik, voel ons nie wat soos een weggooie klip vanmorgen. Jy, wit gelofte volk, wat soos vlakvark in moeras voetel, achter verborgen wortels van stekelrige grasse, tussen vreemde volke met ander goede en uit ander rasse, binnen jou land so oop en vye kring van die slang. Hoor wat sê hy? Hy sê, jy is binnen die nachtmerrie van die Satan. En wat sê ons vanmorgen? Maar hier is een getuienis van vaderse plan, is hier nie? Hier is toch een getuienis van vaderse plan, hier is ons nou daar uitgeroep. Dit beteken, ons moet inbondel. En ons moet sê, hom alleen sal ons dien. Hom alleen sal ons dien. Ongraag. Maak met die hond af. Ongaaf. Galasiërs 6:7. Is die waarborg. Ek dink onder al die beloftes moet ons om kan loop skrywe. Galasiërs 6:7. Hoor wat sê. Moet nie dwaal nie. Elohim laat hom nie bespot nie. Moet nie dwaal nie.
Moenie rondvroetel nie, moenie snaakse gedagtes kry nie. Die Elohim laat hom nie bespot nie. Het jy van my gehoor vanmorgen? Sy majesteit gaan hom nie laat bespot nie. Hoe word sy majesteit sy plan in ons lewend? Ek wil graag klaar maak vanmorgen vannig. Hoe word die plan van sy majesteit in ons lewend? Kijk, daar is twee maniere. Jy hoor die plan en jy sê, dit is nogal een gave plan. Klink gaaf. Maar dit is nie wat ons moet heen. Die plan van sy majesteit moet een krag in ons word. Dit beteken, dis ons lewe, dis ons getuienis, dit is ons loflied, dis ons lofprysing, dis ons gebede voor sy aangesig. Nou die dag van mense gesê, hou op, hou asseblief op, terwyl jy weet, jy is deel van die plan van Vader, om op jou knieën te staan en te piep in die stof en te vrees en al die dinge wat daarmee saamgaan. Kry klaar, man. Bekrachtige gebede. Ek loof u dat u die krag van die ewigheid is. Ek loof u dat u naam oor my uitgeroep is. Ek loof u dat elke selletjie wat binnen my lichaam dra u onuitwisbare naam in u heerlijkheid. Ek loof u dat u planne sal uitloop. Ek loof u dat u Satan gebind gaan word. Ek loof u. Amen. Nou bid ons anders. Vader, asjeblief beskerm net hierdie huis. Hier is so baie zwaar gepigmenteerdes in hierdie land. Help ons toch net dat ons handig dat morgen die son weer opkom. Ons weet dan die geliefde is. Ons by die verkeerde plek. Ons probeer functioneer binnen in die nachtmerrie van die Satan. Kom ons breek uit tot eer van sy naam. Of is hy nie krachtig genoeg vir u vanmorgen nie? Sê het vir my. Sien geliefdes. Hoe word sy majesteit sy plan in my lewend? Net twee goeikies. Een, ek kies sy plan. Amen. Dis nummer een. Weet jy wat is nummer twee? Ek leef sy plan. Dat is hy. Ek kies sy plan en ek leef sy plan. Gaan die plek daarvan hou? Ek gee nie om nie. Ek is besig met my koning. Ek is besig met sy heerlikheid. Ek is besig met hom. En wanneer ons dit doen, gaan hy sy gees uitstort. En gaan die krag uit die hoogte ons op ons voete laat functioneer. Amen. Ek wil niks verder hoor. Ek wil van niks verder hoor. Hier is hy. Ons kan nie uiterlik in die plan wees as het nie in ons is. Dit is baie belangrik. Want ons kan soms sê, ja, ek sien met jou saam, maar hy is nie in jou nie. Dit is een baie gevaarlike plek om by aan te kom. Dit is, ons het nou, ek kan nie maar onthou nie, waar is het nie, dit gepraat oor fokdossers. Dit is een ou wat aantrek om mense mee te mislei. Dit is nou manne, met een pruik dra en lipstifje aan sit en hulle sit al die nodige ding aan trek en rok aan en hoge skoene en al die hoge hakkies en allerhande goetjekies en dingetjies en vals naalkies met tjoeteksie aan en al die dingetjies en die boervolk het een naam gebouw, hulle noem so ou een fokdosser. Het jy dit nou gehoor? Maar weet jy wat jy lag nou vanmorgen? Maar die kerkewereld het hierdie volk geleer hoe om fokdossers te wees, om aan te trek anders as wat die Elohim bedoel het. So wat maak ons nou vanmorgen? Ons kry klaar om fokdossers te wees. Ek staan waar ek staan en ek staan daar omdat die Elohim gesê het ek staan daar en ek staan omdat hy het my geroep, hy het my staan gemaakt, hy het die goed van my afgeskeer en ek is so blij daarover. Fokdossers in Messiasse tyd was die Fariseërs. Hy noem hulle wat? Skynheiliges. Fariseërs. Wit gepluisterde grafte. O, dis een fokdosser. Is dit nie? Daar sê, maar dit is waarmee ons sit. Ons kan nie fokdossers wees terwyl ons binnen die plan van die Elohim is. Ons kan nie. Geliefdes.
Ek wil jou een verhaaltje vertel. Je weet, een portaal is een vreselijk snaakse ding. Die oude mens het om een lobby gedoen, om een of ander reden. Maar in die portaal is daar altijd een mat. Het jullie het gezien? Dat is altijd een mat. Maar hulle het zo'n lichte mat in die portaal gehad. En ma is baie opgetrek oor hierdie lichte, amper wit mat. Want niemand vee hulle voete af nie. En dan moet sy stofsuig. Sy moet altijd die wit mat skoonmaak en die wit mat skoonmaak en die wit mat. En later te sê sy vir die huismense, julle moet by die agterdeur inkom, want julle vee nie julle voete af nie. Julle bly my mat trap. En ek moet hom alleen skoon maak. Sê pa so van die kantlijn af. Ach vrou, nie so kerm nie. Kom ons kry so donker breine, dan wys hy nie die spore nie. Jy hoor nie wat ek vir jy sê. Vader se lig is wit lig. En ons loop met die nachtmerrie lewe. Spore in die lig kom. Nou sê ons, kom ons maak hier die lichtkool so bykie, kom ons dim om so bykie, kom ons maak om so bykie skemer, dan sien niemand die spore. Het is fopdosserij. Ons kan nie so omgaan nie. Ons kan nie die mat vervang nie. Los die mat, wit man. Nou verstaan jy, waarom het vader van Moses so sê, trek uit jou skoene. Want waar hy is, is licht. En sy skoene was waar, oor ons. As jy trek uit die skoene, moet nie spore trap in my lig kom nie. Ek vraag vanmorgen vir jou. So ek vir myself baie dikwils vraag. Loop jy regtig met skoon voete in die teenwoordigheid van die Elohim? Regtig? Dis 'n vraag wat elkeen van ons moet antwoord. Dit is nie moeilik om vader se plan vir ons te sien nie. Is nie moeilik nie. Net vir ingeval ons nie sy plan kon sien nie, het hy self vlees geword en het sy plan kom demonstreer. Het hy nie? Ja. Want in vroeger tyd het hy deur die profete gepraat, nou is hy self hier, nou praat hy direct met ons. Maar het ons sy voorbeeld gesien? Leef ons sy voorbeeld? Praat ons sy praat? Doen ons sy doen. Nee, ons doen nie. Want ons is te bezig met die nachtmerrie van die Satan. Hierdie noem ons die Bijbel. In Afrikaans, die Engels roep om een Bijbel. Maar hierdie Bijbel is eindelijk die handleiding vir Abraham tot oorwinning. En het is interessant hoe mense die handleiding verskillend kan aanbied. En ek wil een paar goedkies vanmorgen vir u sê dat u dit mooi sagies daarover sal ding. Luister bykie hoe werk hy. Ons hanteer het lekker prakties volgend. Hoor bykie hierdie ene. Jy kan nie een verloste wees as jy nie in jou siel verlos is nie. Is nie klaar nie. Jy kan nie 'n oorwinnaar wees as jy nie in jou siel 'n oorwinnaar is nie. Hier kom nog enetjie. Jy kan nie 'n dienskneg van die Allerhoogste wees as dit nie in jou siel is nie. Ja, is nie klaar nie. Jy kan nie 'n lofpryser wees as dit nie in jou siel is nie. Jy kan 'n lofpryser hierso wees. Maar een lofprijser het een getuienis. Jesaja 43, 21. Die volk wat ek vir my geformeer het, hulle sal my lof verkondig. Nie hierdaan nie. Hy het hulle geformeer om sy lof te verkondig. Ek vraag, is ons regtig daar? Jy kan nie aan aanbidder wees as dit nie in jou siel is nie. Dit kan een aangeleerde mensengebod wees, maar jy kan dit nie wees as dit nie in jou siel is nie. Dit beteken dat ons kan nie een vrygekoopte boervolk wees as dit nie in ons siel is nie.
Oké. Die Grieks is een interessante ding. Dit bly Grieks. Ek lees vir so 'n paar woordjies hierso. Die kletois beteken geroepene. Kletois beteken geroepene. Nou gaan hierdie ene, hy gaan verder. Hy sê die kletois hagios. Die geroepe heiliges. Ek het nie mooi gehoor nie. Hy sê die geroepe heiliges. En die wat ek apart gestel het in die skepping. Ek roep hulle. Waar toe? Na my plan toe. En wanneer hulle hier aankom, dan word hulle die kletois ekklesia. My geroepe gemeente. Is dit nie kosbaar? Nou moet ek vanmorgen een besluit neem. Ek moet sê, hey, maar dit is baie dierbaar van vader om een soete reel op. Halleluja! Ek is een van daardie wat hy geroep het, wat deel uitmaak van sy geroepe gemeente oor Kameriveere van Kis. Kom aan, vrede. Wat is ons probleem? Hoekom kan ons nie deel wees van hierdie plan nie? Hoekom kan ons nie uitbars in vreugde nie? Om vuilspore te bedek, is een keuse om Satanse nachtmerrie ter wille te wees. Om vuilspore te bedek, jy vervang die ligte mat met so'n donker breine wat nie die stof wees nie. Dus, om die nachtmerrie van die Satan ter wille te wees. Ons moet ophou daarmee. Ons is meer as oorwinnaars in Messia wat ons die krag daartoe gee. Is dit nie? Nou maar kom ons leef dit, kom ons sing dit, kom ons praat dit, kom ons raak opgewonde en daaroor. Matteus 6:22 het 'n baie interessante ding, want hy sê die oog, die lamp van die liggaam is die oog. Die lamp van die liggaam is die oog. Nou moet ek eers vir u verduidelik. As jy heel dag lelike goed sien, waarmee word die binnenkant van die lichaam belig? Met wat? Met al die lelike dinge. Is dit nie waar? Ja. Nou, maar dan gaan hy verder en hy sê, as jou oog dan reg is, as jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam verlig wees. So is die oog net heel dag die nachtmerrie, die nachtmerrie, die nachtmerrie, is die licht nie in die lichaam. Maar as jou oog dan reg kyk, as hy sien die plan van die Elohim, hy sien die oorwinning, hy sien die krag, hy sien die heerlikheid, hy sien die majesteit, hy sien die beloftes, en hy sien die onafwendbare profesieë van sy majesteit, wat sal vaststaan tot in alle ewigheid, dan is sy oog reg, dan is sy hele liggaam verlig. Klink vir my lekker. Maar vers 23 praat oor die nachtmerrie. En ek is jammer, ek verveel die vanmorgen met so baie nachtmerrie stories, maar jy moet nou mooi hoor, hoe werk die 23ste versie van Matteus 6, maar as jou oog verkeerd is, hoorom? Dis die ander kant, maar as jou oog verkeerd is, hoor wat sê die skrif, sal jou hele lichaam donker wees. Oeps. Daar is die antwoord. So wie wil nou in die binnenkant donker wees? So ek moet kyk wat het in my oog gebeur. So my oog moet kan reg wees. Om wat te doen? So dat my lichaam verlig kan wees. Ja, maar ek het 100 sigarette per dag gerook. Ja, dit is sleg. Dit is seker baie sleg. Maar langer hoor ek, jy het opgehou daarmee. Ja, maar ek het so gesyp, ek wil vir die nageslag nie een druppel oorlos nie. Maar het jy opgehou daarmee? Het jy opgehou daarmee? Het jy een getuienis dat jou oog het reg geword? Want as jou oog reg sien, sal jou hele lichaam belig word en verlig word. Prys sy kosbare naam. Hy sê in die 23ste versie, as die lig in jou dan donkerheid is, hoe groot is die donkerheid dan?
So duisternis is vervang met lig. Nou sê die Satan, my duisternis is beter as lig. En toe neem die volk die lig wat duisternis is aan. Verstaan jy dit? En dit is hoekom hulle oog verkeerd geraak het, en dit is hoekom die liggaam in die duisternis is. So wat is ons werk? Om dit aan te kondig en dit te verduidelik, zodat ons mense se oog kan regkom. Het is nie een nieuwe godsdienst nie, het is die plan van die Elohim. Is te veel godsdienst in hierdie land. Heel te kom. Baie hoenderhane wat die kraaipartij het nie een sterk veer in nie, maar hulle kraai die binnen in hierdie plek. Oeh, was jy lekker. Weet jy waarom is het so moeilik vir mense om te sien en te hoor? Matteus 6, 22 en 23. Maar Matteus 6, 23 sê, as die oog verkeerd is, as die oog verkeerd is, joh, dit is vreselik hoor. Maar ek wil nie hoor hier uitbrei nie. Die nachtmerrie is primair ontwerp om ons lamarm te maak, lood in ons harte te giet, ons oe vaal te maak, ons sien nie oorwinning nie, ons sien net een nachtmerrie, en ons is bang om oor die nachtmerrie te praat, want sê nou net hulle arresteer my, en so meer. Ek sê vir die gemeentes, ek is so dankbaar oor hierdie haatspraak weet ek in iets oorkom. Ek so dankbaar daaroor. Want nou kan ons na binne toe praat. Praat oor ons, praat oor ons Elohim, praat oor sy heerlikheid. Ons hoef nie oor hulle te praat nie, want hulle is wragtig nie een onderwerp van bespreking, werk nie. Dit is wonderlik. Kom ons sit die positiewe in elke ding terug, want dit is die plan van die Elohim. Sê vir my, hoekom wil jy oor hom praat? Hoekom wil jy? Dis hoekom ons in hierdie land een minister het, minister van paaie. Nou hierdie minister staan op die boortjies geskrywe dwars oor Suid-Afrika. Sy naam staan Oorans. P.O. Tolles Slagate. Die minister van paaie. Maar ons is terug by ons vader, terwijl ons so by die boortjies verby ry, en ons sê vanmorgen vir mekaar in hierdie handleiding, vertel vader vir ons van die mislukkings van die Satan. Sê bykie halleluja, waar is onderdeel in hierdie boek staan geskrywe, al die mislukkings van die Satan staan hier opgeteken vir ons om oor blydskap te kan hê. Het het nog nooit so ervaar nie. Het is kostbaar. Die plan van sy majesteit is ook hier aangeteken. Maar teenoor dit het vader vir ons een blydskap moment gegeen. Hy het gesê, skryf bykie vir my nageslagte wat gebore sal word, al die mislukkings van die Satan op. Nou het ons sommer een boek van al twee. Ons het die boek van die, wat al twee die, wat die plan van die Elohim, en die mislukkings van die Satan is ook hier al beteken. So ons hoef nie rond te sikkel en te wonder nie. Ons kyk net na die plan en ons kyk net na die mislukkings en ons sê halleluja, hy gaan dit toe nie maak nie. Ach, dit is so dierbaar. Om in vader se plan te leef, beteken dit, ons moet herfokus. Ons fokus op die verkeerde plek. Ons moet mekaar se prime se pomp, man. As jy sien een ouwe so faal, loop ek jy na hom toe, sê ek my goed, ek moet jou praat, man. Kom ek vertel jou, wat gaan gebeur? Kom ek gaan vertel jou van die koning van die eeuwigheid. Kom ek vertel jou van sy onuitwisbare plan wat in aksie is. Kom ek vertel jou daarvan. Dis om sy primus te kom. Jy weet ons nou, mense, ek weet nie, die jong mense weet niks van die primus nie, maar ek het die ding groot geworden. En dan maak my aan hoe kos op die primus. En dan brand hy so af, jy weet, hoe vlammekie word so alstaar, dan begin hy so oranje word. Dan sê ma vir my, pompie Primus, dan pompe kom, tot hy weer so blauw brand. Onthou hy die ding,
En dit is wat ons met mekaar moet doen. Pompie Primus, man. Pompom. As ons sien ons brand so 'n bietjie laag. Pompom, man. Pompom. Ons koning is op die troon. Hy is die enigste sigsman in die hele skepping. Die ander is 'n klomp fotdossers. Hoor jy wat ek sê? Prysop. Prysop. Ons kan kies om saam met die bruidegom te eet. Of deur sy oordele geëet te word. Openbaring 19. Het jy dit gelees daar? Daar is hy. Maar Openbaring 1 vers 3 is vir my seker een van die mooiste en die kostbaarste teksies in die hele skrif. Salig is hy wat die woorde van die profesie lees en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is. Salig is hulle wat die woorde van die profesie lees. Ah, en die wat dit hoor en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is naby. Watter tyd? Die verlossing van sy volk. Want dis die plan. Dis nie die nagmerrie, dis die plan. Die plan is die verlossing van sy volk. En dit is vir my die kostbaarste. Matteus 24:45. Nou wil ek vandag vir u een dingetjie vertel. Elkeen van u wat nou vanmôre hier sit, ook die jong mense en kindertjies wat hier by my sit, dankie dat julle so gehoorsaam is, so kostbaar is. Maar luister 'n bietjie mooi, wat sê Matteus 24:45? Hy sê 'n wonderlike ding. Hy maak eintlik van ons diensknegte, nie waar? Elkeenetjie wat hier sit, word 'n diensknegt nie hier nie, maar hier. In die siel. En hoor wat sê, wie is dan die getroue en verstandige diensknegt vir wie sy Heer oor sy diensvolk aangestel het om hulle voedsel op tyd te gee? Nou ek wil nou vanmôre 'n uitdaging tot u rig. U volksgenote sit op die verkeerde plek. Weet u waarom? Omdat hulle nie die voedsel van sy plan kry nie. Nou wie is dan die diensknegte wat sy majesteit oor sy diensvolk sal aanstel om hulle voedsel op tyd te gee, sodat die oog kan reg begin sien. Gelukkig is daar die diensknegt vir wie sy Heer as hy kom op hierdie manier besig sal vind. Nou jy weet, en baie van ons mense sê vir my, ek het moeg gepraat, ek is op. Ek is moeg. Ek gaan hom aan die deur toe trek en ek gaan net daar binne gaan sit. En so moet. Ek hoor vader sê, salig is die diensknegt wat die diensvolk sy voedsel op tyd gee. Salig is hy. Ja, maar hulle wil nie eet nie. Ek weet. Maar vader het 'n wonderlike belofte gemaak. Vir u wat nou so sit en swaar kry oor hierdie ding. Vader sê, kyk, ek sal 'n honger in die land stuur. Nie honger na brood nie, maar honger na my woord. Oeps, nou gaan vader en hy maak Josef. Hulle sit store op, hulle maak die store vol koring, hulle kry woord, hulle raak gelaai met woord, in hulle harte, in hulle verstand, in hulle siele, word hulle 'n stoorkamer van koring, van woord, verwag. Want vader te sê, hy gaan 'n honger onder hierdie volk stuur. 'N honger na sy woord. En dan gaan die diensknegte hier uithardloop. En hulle gaan brood gee. En die oë gaan begin reg sien. En die liggame gaan weer verhelder word met die krag van sy heerlikheid. En so sal sy plan volmaak uitloop aan die einde van die dag. Halleluja! Ek loof my vader daarvoor. Amen.